Ons teksvers vandag kom uit Johannes 21 van vers 8 af. Hulle was nie ver van die land af nie, net omtrent 100 tree. Die ander disippels het met die skuitjies gekom en die net met die visse gesleep. Toe hulle aan land kom, sien hulle vuur brand en 'n stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Jesus sê vir hulle: "Bring van die vis wat julle nou net gevang het." Simon Petrus het toe die skuit geklim en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153, en alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle: "Kom eet." Nie een van die disippels het so ver gekom om hom te vra: "Wie is u nie?" Hulle het geweet dat dit die Here is. Jesus kom toe, neem die brood, gee dit vir hulle en net so ook die vis. Dit was al die 3de keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het nadat hy die dood opgewek het. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier?" "Ja, Here," antwoord hy hom, "U weet dat ek U lief het." Hy sê toe vir hom: "Laat my lammers wei." Jesus vra hom toe 'n tweede keer: "Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief?" "Ja, Here," antwoord hy hom, "U weet dat ek U lief het." Hy sê toe vir hom: "Pas my skape op." Jesus vra hom toe 'n 3de keer: "Simon, seun van Johannes, het jy my lief?" Petrus het bedroef geword omdat Jesus hom die 3de keer gevra het: "Het jy my lief?" En hy antwoord hom toe: "Here, U weet alles. U weet dat ek U lief het." Hy sê toe vir hom: "Laat my skape wei." "Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil, maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie." Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. En daarna sê hy toe vir hom: "Volg my." Jesus se verskyning aan Petrus, net soos al Jesus se opstanding verskynsels, verstel vir ons presies wat God se prioriteite is. In die dae na sy opstanding hou Jesus hom nie besig met wraak en vergelding nie. Hy wreek homself nie op Pilatus of straf die soldate wat hom gekruisig het nie. Jesus spandeer sy tyd om sy vriende te voed, te versterk, te herstel. Hy noem Maria op die naam terwyl sy huil. Hy offer dat Thomas aan sy wonde vat. Hy braai vis en brood vir sy honger disippels en herstel die verhouding tussen hom en Petrus. Jesus fokus op verhoudings, op rekonsiliasie, op liefde. Voor sy hemelvaart spandeer hy die meeste van sy tyd daaraan om sy vriende se vrees, verlamming en hartseer weg te neem. Jesus is glad nie besig met 'n triomfanklike oorwinning nie, maar kies nederigheid. Hy kies om 'n eerlike en weerlose vraag vir Petrus te vra, selfs as die antwoord hom dalk kan seermaak. Hy kies om sy skape te versorg en lief te hê. Petrus se skaamte ontmoet Jesus se genade en Jesus se genade wen. Dit in 'n neutedop is die evangelie.